Die familiealtaar, Bybel lees. En toe hy in Jerusalem inkom, was die hele stad in beroering en het gevra, wie is dit? En die skare het gesê, dit is Jesus, die profeet van Nasaret in Galilea. Matteus 21 vers 10 tot 11. Boodskap lees. Vandag kan jy enige soort antwoord hê. Jy kan sien hoe die Here presies doen wat hy gesê het hy sou doen, en slim teoloë sal dit probeer wegverduidelik. Hulle sal sê, dit was vir 'n ander dag. Dit was vir daardie tyd, of dit is vir 'n ander bedeling, of dit is verkeerd. Net soos hulle van Jesus gesê het, hy is Beelzebub, die duiwel, hy is 'n fortuinverteller, en al daardie dinge. Hulle het 'n antwoord, maar wanneer 'n mens eenmal in aanraking gekom het met Christus, en hom gesien het soos Paulus hom gesien het, of hom ervaar het, is daar nie genoeg teoloë in die wêreld wat daardie ervaring ooit van 'n mens kan wegverduidelik nie. Dit is die rede waarom hulle vandag nie die ervaring het nie. Dit is die rede waarom hulle almal sê, wie is dit? Wat is dit? Waar kom dit vandaan? Hulle het nie die antwoord nie. Waarom? Omdat al wat hulle ken, hulle teologie is wat een of ander kerk gemaak het. Nie om die teologie te ken nie, is lewe. Nie om die Bybel te ken nie, is lewe. Maar om hom te ken, is lewe. Om hom te ken as jou persoonlike verlosser, as die een wat jou met sy teenwoordigheid vervul het. Jy was daar toe dit gebeur het. Niemand kan dit van jou wegneem nie. Niemand kan dit van jou wegverduidelik nie. Wanneer daardie ervaring met jou gebeur, weet jy wie hy is. Vir my is hy Jesus Christus, dieselfde gister, vandag en tot in ewigheid. Wie is dit wat hierdie wonderwerke doen? Wie is dit wat hierdie groot werke verrig? Is dit die prediker? Is dit Oral Roberts? Is dit Billy Graham? Is dit Jack Schooler? William Branham? Wie dit ook al mag wees, hulle het niks daarmee te doen nie. Hulle is instrumente. Dit is die Heilige Gees wat met die evangelie vorentoe kom, met tekens en wonders en wonderwerke om 'n volk gereed te maak. En die atmosfeer is gelaai met verwagting, met gelowiges wat hom verwag om te kom. En ander sê, waarom hierdie herlewings? Waarom het ons dit nodig? Kom ons vestig ons net in 'n kerk. Waarom? Daar is in die kerk gesê, reg hier, dat toe ons begin het om 'n nuwe kerk te bou, gesê is, ons het nie wonderwerke nodig nie. Ons het nie meer hierdie dinge nodig nie. As jy dit wil hê, gaan uit op die veld waar dit gebeur. Ons het dit nie hier nodig nie. Wanneer die Branham Tabernacle tot so 'n lae plek daal, dan het dit gesink. Hierdie kerk is gegrond op die beginsels en die krag en die evangelie van Jesus Christus. En solank as wat hierdie tabernakel staan, mag die glorieryke Heilige Gees toegang vind tot siele om te red en om hulle met die Heilige Gees te vervul en om die siekes te genees. Vir my is dit Jesus Christus, dieselfde gister, vandag en tot ewigheid. Wie is dit? 10 Mei 1959 deur William Marion Branham.